As jy 'n Bybel het, maak saam my oop by die boek van Maleagi hoofstuk 3. Ek gaan vanmôre kortliks 'n woord bedien en ek glo dat hierdie gaan vir julle iets beteken. Maleagi in die derde hoofstuk. Is julle daar? Maleagi 3. Kom ons lees gou daar in vanaf vers 6 of ons gaan vers 6 lees en dan gaan ek so 'n bietjie skiep en dan sal ek vir julle dit aanlees. Hoor bietjie wat sê die woord van die Here. Hy sê want kyk, ek die Here het nie verander nie en julle kinders van Jakob is nie verteer nie. Sedert die dae van julle vaders het julle van my insettinge afgewyk en dit nie onderhou nie. Keer terug na my en ek wil na julle terugkeer, sê die Here van die leerskare. Maar julle vra waarom moet ons terugkeer? Nou vra God die vraag in vers 8. Hy sê mag 'n mens God beroof? Want julle beroof my en julle sê waarom het ons u beroof? In tiendes en die offergawe. Met die vloek is julle belaai. En tog beroof julle my, julle die hele nasie. Bring die hele tiendes na die skat, hy so daar spys in my huis kan wees, en beproef my tog hierin, sê die Here van die leerskare, of ek nie vir julle die vensters van die hemel sal oopmaak, en op julle oorvloedige seën sal uitstort nie. En ek sal ook die sprinkaan vir julle afweer, so dat julle die opbrings van julle grond nie sal, opbrings van die grond nie sal verwoes nie, ook die wynstok op die land sal vir julle nie onvrugbaar wees nie, sê die Here van die leerskare. Ek gaan vanmôre kortliks bedien oor die onderwerp van tiendes, offergawes en liefdadigheid. Nou ek weet dat die hedendaagse kerk grotendeels is die afval, of kan ek sê die afvallige kerk, en ek sê nie 'n kerk, ek praat van beweging, grotendeels misbruik hierdie onderwerp deur om baie prosperity te preek, waar hulle preek oor, jy weet, jy moet nou gee, jy moet nou gee, dan kyk hulle aan die kamera en dan sê hulle nou, dis nou die tyd, gee nou jou offergawe, en dan raak mense afgesit, dan wil mense nie meer as my kerk toe gaan, dis as gevolg van hierdie prosperity pumps, wat op televisie staan en allerhande nonsens praat. Maar God se woord bly dieselfde. God se woord bly dieselfde. Ek het nie daai geskryf nie en ek het dit nie gesê nie. Maar ek wil graag hê ons moet bietjie meer vanmôre in detail gaan rondom tiendes, offergawes en liefdadigheid, en ek gaan kortliks daaraan raak, en ek wil graag vir jou 'n prentjie skep oor wat God se woord rondom dit en hoe dit vir jou gaan bless. Want die Here wil jou seën. Sê bietjie hierdie woorde saam. Hy sê die Here wil my seën. Maar ek moet hom gehoorsaam. Sê dit weer. Die Here wil my seën. Steek jou regterhand op en sê die Here wil my seën. Glo julle dit? Amen. Die Here wil jou seën. Amen. Nou wanneer ons praat oor tiendes en offergawes, dan kan mens in verskillende rigtings ingaan en bietjie daaroor gesels, maar ek wil julle vir 'n oomblik laat stil staan by die Ou Testament, en mense sal sê, ja, jy gaan nou in die Ou Testament en dis nie meer van ons op toepassing nie, en ek gaan nou by dit uitkom. Maar tiendes, besef julle onder die Ou Verbond, ons praat vandag oor tiendes in die kerk, en dan as ons sê tiende, beteken het 1/10 van jou inkomste, 1/10, met ander woorde, jy R100, wat is 1/10 van R100 is? R10, met ander woorde, dit is 1/10. Onder die Ou Verbond, as jy Israeliet was wat onder die Ou Verbond geleef het, was daar 4 verskillende tiendes gewees. Ek wil dit vinnig met jou bespreek. Ons lees in die eerste plek in Levitikus 18 vers 21 tot 24 kan jy gaan lees van die Levitiese tiendes wat die Bybel van praat. Dit is waar die volk tiendes moes gegee het aan die Leviet, aan hulle wie vir die Here werk, om hulle te onderhou en so aan. 'N tiende aan die Leviet. Dit was een, met ander woorde, van hulle inkomste was die tiendes een van die gedeeltes van die, hulle tiende moes gegaan het vir die Leviet, om die Leviet te onderhou, om die Leviet aan die gang te hou. 'N tweede gedeelte is, lees ons in Deuteronomium 14 vers 22 tot 27, ook van 'n tiende, waar hy sê, jy moet die Here sê, en ek gaan nie nou in al die detail ingaan nie, maar die Here sê, jy moet jou tiende vat, en dan moet jy dit na die fees van die Here toe bring, en jy moet dit daar gaan geniet. Dit was 'n ander tiende gewees van hulle totale opbrengs, nog 'n verdere tiende wat hulle moes gebring het. Ouens sê miskien, nee, as dit ek was, was ons al klaar onderdeur gewees. OK, maar dis wat God van hulle verwag het onder die Ou Verbond. 'N derde tiende waarvan ons lees is, die Here sê, elke derde jaar moet julle 'n tiende vat van julle opbrengs, en julle moet dit gee ook onder andere aan die Leviet, hulle wie vir my werk, en ook aan die weduwees en die weesies, aan hulle gee.
elke derde jaar. So as jy 10% in 3 jaar afbreek, is het 3,3%. Met ander woorde, ons trek nou al op reeds 23% en een kwart, wat die volk moes gegee, tiendes, wat die Heer hulle beveel het. Dis baie, nie waar nie? Ons praat van tiendes vandag, want trek mense se gesigte so, hulle trek al op 23,25%. Daar is nog een verdere tiende. In 1 Samuel hoofstuk 8 sê die Here, okay, julle soek 'n koning, kom die profeet Samuel, hy sê julle gaan 'n koning kry ensovoorts, maar hy gaan 'n tiende van julle ook afeis om nie en die Here gaan aan hy beskryf dit. Met ander woorde 4 keer waarof ons tiendes oor vertel word, op die ou einde was dit 33,25% van hulle tiendes dat hulle moes gegee het. En jy moun oor 10%. Nie waar nie? Dink bietjie hoe was dit vir hulle gewees? 33,3%. Ek meen, dis baie geld, nie waar nie? Dis baie geld, maar God het hulle geseën sodat hulle dit kon gegee het. Nou sal mense sê wel, die preek wat jy gelees het of althans ekskuus, die versgedeelte wat jy gelees het nou net en tiendes gaan terug na die Ou Testament toe, na die Ou Verbond toe, en dis die waarheid. Mense sal vandag sê, tiendes is nie meer van toepassing op ons nie, want ons is nie op die Ou, ons is nie onder die Ou Verbond nie. Nou, as dit jy is wat dalk oor dit gewonder het, of dalk daar redenasie het, dan wil ek jou vinnig vat na Hebreërs hoofstuk 7 toe, en lees net saam met my in jou gedagtes, of jy kan net luister na wat ek sê. Hebreërs 7 vanaf vers 1 sê die woord van die Here vir ons. Hy sê, want hierdie Melchisedek was koning van Salem, priester van God, die allerhoogste, wat vir Abraham tegemoet gegaan het by die terugkeer, toe hy die konings verslaan het en hom geseën het. Nou, om vir julle die langste kort te maak, is dat Abraham, nou let nou op mense, hier is 'n tydlyn. Hier is die skepping, hier is Abraham. 430 jaar later kom die wet, die Ou Testament eers. En hier was daai tiendes wat hulle moes gegee het. Maar nog lang voor die wet ingekom het, was tiendes al gegee gewees. Abraham het na Melchisedek toe gegaan, wat die hoofpriester van God was, en hy het vir hom 'n tiende van al sy goed gegee. Met ander woorde, hy gee 'n tiende aan hom. En ons lees dat Jesus Christus is 'n tipe van Melchisedek. So wanneer ek my tiende gee, gee ek dit aan die Here. Maak het sin wat ek probeer sê? 'N tiende. So mense wat sê, nee, maar tiende is onder die ou verbond, jy gaan moet nog verder teruggaan, want daar was die wet nog nie eers gewees nie. Ons lees dat Abraham het tiendes gegee, en nie dit alleen nie, maar ons lees ook, was dit Jakob, dink ek, gewees, wat ook gesê het in Genesis 28, kan jy gaan lees vanaf vers 22, sê hy sê, en ek sal sekerlik van alles my tiendes afstaan en het aan die Here gee. Tiendes, met ander woorde, wat ek vir jou probeer sê, tiendes is nog lank voor die wet gewees. Maak het sin dat ek vir julle probeer sê? Maar jy sien die mens vandag, en ek praat met die kerk, want vanmorgen is dit die kerk waarmee ek praat, never mind as jy ongelowig is nie, maar die kerk is vandag so vastgevang op hulle aardse besittings, dis myne. Hier het amper 'n blok en tackle nodig om jou van hierdie aarde af los te kry. Nie waar nie? En wat die Here sê is 'n tiende. Hy praat van 'n tiende. Nou hoe sal ek, kom ek skep net gou vinnig hierdie prentjie. Dis die, hy praat van tiendes. Nou hoe weet ek dat dis nog steeds van toepassing in die Ou Testament of in die Nuwe Testament? In die eerste plek het ek vir jou gewys dat tiendes kom nog voor die wet. Die woord van die Here sê die tiendes is gegee gewees nog in die Ou Testament. Voor die verbond is die tiendes gegee gewees, en in die Nuwe Testament, wanneer ek tiendes gee, is dit asof ek aan die Here Jesus, nee, asof nie, jy gee dit aan die Here Jesus Christus, 'n 10% van jou inkomste. Maak het sin wat ek sê. Jesus kom in Lukas 11 vers 42 en hy sê hierdie woorde, hoor bietjie wat sê hy, hy sê, maar wee julle fariseers. Nou Jesus kom en hy bestraf die fariseers. En ons praat van, dit kom uit die mond van die Here Jesus Christus. Hy sê, maar weet julle, fariseers, want julle gee tiendes van die kruissement en van die wynruit en van elke groentesoort.
Hy sê, en julle verwaarloos die reg en die liefde tot God. Hy sê, julle gee tiendes, maar julle verwaarloos hierdie ander goedes, reg en liefde tot God. Besef jy dat ouens kan tiendes gee, en ons sien het baie keer, waar mense, en ek het al baie met dit te doen, nie ek persoonlik nie, maar waar my vriend pastore met, weet waar hulle daar, en ander, baie ander gevalle wat ek van weet, waar hulle beheer word deur 'n persoon in die kerk, wat tiendes gee, maar daai ou beheer die kerk. Verstaan jy wat ek probeer sê? Dit gebeur baie, en dan moet daai pastoor preek volgens wat hierdie groot ou gee. En hierdie ou kan maar wegdwaal van die Here en drink en hoorie die pastoor moet net nie hom aanspreekie want hy stoot al die geld in die kerk in. Jy weet, en hierdie ou dink nou hy is reg met die Here, maar hy is ver van God af want hy drink en rook en vloek moontlik of wat ook al die geval mag wees. En die woord van die Here sê, wat help het jy gee tiendes, maar jy is in elk geval so ver verval van die Here. Nou gaan Jesus aan en hy sê die volgende, hy sê hierdie dinge behoort julle te doen. Met ander woorde, tiendes behoort jy te gee. Hy sê, hierdie dinge behoort julle te doen, sonder om die ander na te laat. Met ander woorde, tiendes is korrek en ook om reg en liefde tot God te hê. Maak het sin wat ek probeer sê. Tiendes en offergawes is essentieel vir die kind van God. Dis baie belangrik. Tiendes en offergawes, luister nou baie mooi. Tiendes en offergawes is 'n teken van dankbaarheid teenoor die Here. God seën jou. God seën jou. Die minste wat jy kan doen, is om iets terug te gee. En wat hy sê is 'n tiende. Is dit nie waar nie? Nee, maar ek bid vir die siek. Dit moet jy in elk geval doen. Nee, maar ek help die arme. Dit moet jy in elk geval doen. Nee, maar ek gee, dit moet jy in elk geval doen. Maar daai tiende, want jy sien, hoekom 'n tiende? Ek gaan nou by dit uitkom. Maar dit is 'n teken van dankbaarheid en afhanklikheid en toewyding tot God. Ook, hier kom nou 'n belangrike ding. Dit is 'n teken van geloof in die Here. Ek wil vir julle vinnig 'n kort getuienis vertel. Jare terug het ek en my vrou, ons is in die bediening en ons ou kerkie het bitter min geld, ek dink wat R3000 'n maand was ons totale inkomste. Ek het nog nooit 'n salaris in die bediening tot vandag toe. Nog nooit 'n salaris in die bediening getrek nie. En maar daar was ons kerk se inkomste baie klein, maar die Here het gewerk. Ek was ons vertroude Here. Ek en sy stappe pad van geloof en alle eer aan die Here. Baie keer voel dit of Here, ek weet nie of ek meer kan vertel. Jy voel so asof jou geloof nie meer, Here, dis op pad af en dan kom die Here. Dan onderskep hy jou. Maar ek moet gaan preek in Carolina. En ek het daar se geld nie. Ek onthou nog daai Sondag toe ons moes kerk toe om te gaan preek, het ek 'n banksakkie gehad waarin minstukke geles, R5 en R2, tel ons af, en gooi ons petrolgeld, en dan gaan preek ons. Ek moet in Carolina gaan preek, daar skaars petrolgeld, en hierdie is een van baie getuienisse. Maar wanneer ek tiendes ontvang, dan haal ek tiendes van die tiendes uit, en ek saai dit. Dis hoe dit werk. As ons tiendes kry, haal ek 'n tiende uit, en die tiende moet weer gaan. En daar lê 1300, ek dink is R45 tiendes, in die laai in 'n koevert. Nou as jy nie geld het nie, en jy weet daar lê geld, maar jy weet dis geheiligde geld, dis nie jou geld nie. Dis tiendes, dit is nie my geld nie. En weet jy wat, as ek nou geveins was, kon ek nou maklik gegaan het en gesê, ag nee, ek werk mos vir die Here, kom ons vat daai geld en ek gaan gooi diesel. Nee, daai is God se geld. Dis afgesonderde geld. Dis nie my tiende, jou eerste link van jou inkomste behoort nie aan jou nie. Dit behoort aan God, hy sê dit. Amen. En ek vat daai geld en die Here sê vir my daai Sondag gaan saai dit in 'n sekere bediening in. En ek saai dit in die bediening in. Dis die Maandag dink ek saai ons dit in. En daai Maandag of Dinsdag gaan ons te gaan preek in Carolina. En ons weer gesukkel, ons kom in Carolina en ons staan en praat en iemand sê net vir my, luister, wag net gou asseblief. En hy ry en hy gaan trek geld en hy kom terug en hy gee R1000 en ek sê, prys die Here, hier's geld vir diesel en ons gaan terug huis toe. En ek sê, wow, prys die Here, R1000. Ek dink daai Woensdag of Donderdag kry ek 'n inbetaling R7000. Amen. So seën die Here ons uit ons sokkies uit. Alle eer aan die Here. Prys die Here. Ek kan met julle baie getuienisse deel, verskriklik baie getuienisse wat ek met julle kan deel, maar dit is 'n teken van ook geloof in die Here. Weet jy hoekom? As jy kom en sê jy kry R100.000 'n maand, is dit vir jou seker nie iets, tensy jy nou 'n movie se hoog lewensstandaard het. Jy weet, is dit nie vir jou iets om R10.000 te gee nie.
Maar het raak aan jou wanneer jy moet, as jy op je hart lê, raak gee R30.000. Raai wat doen, wat gebeur nou? Nou raak het een hartsaak, nou moet je die Here vertrou. Want jy sien, vir al as jy min het, dis niks as jy miljonair is om te sê, hier is R20.000, dis niks. Verstaan? Maar wanneer jy gee en jy weet, hier maak seer. Kan ik het zo so noem, verstaan jullie wat ik probeer te zeggen? Ik doe het blijmoedig, ons kom nou by die tyd. Ek doen het, maar Here, dit... Ek gee dit vir jy. En die Here sê, dankie, kom ek wys jou wat doen ek. Amen. En die Here seën vir jou. Amen. Dis God. Dis makkelijk om te sê, nee, ek vertrou die Here. Dis baie makkelijk, ons kan in die helig vir mekaar loop en sê, ek vertrou die Here. Is dit, wys dit. Amen. Ja. Praat ik die waarheid? Ja. Nee, ik vertrouw die Here. Bewijs dit. Het jy geloof? Wijs het deur jou daad. Is dit nie wat Jakobus sê nie? Nee, ek het geloof dat die Here kan siekes ook gezond. Nou kom ons gaan hospitaal toe. Kom ons gaan uit. Nee, ek glo die Here kan mense red. Kom op uitreike. Nee, ek glo die Here kan my seën. Bring tiendes en offergawes. Gaan help. Is dit nie waar nie? Ja. Jy sien, het raak iets aan jou. Die Bybel sê geloof sonder dade is dood. So dit vat ook aan jou. Dit vat ook aan jou. Een keer het ons eers geld, ek kan vir julle baie geld. Ek ry nog, Witbank met ou karretjies. Voel ek so, ek onthou nog waar was, daar by Baltimore op hy draai. Voel ek, sê ek vir my vrou, ek dink daar's 1300 rand in ons Absa rekening oor. Ek sê vir ek gaan alles saai. Ek gaan die bankrekening leeg maak. Ons vertrou die Here. Mense, ek het 'n vrou en 'n kind. Ek sê kom ons vertrou die Here. Ag. Hier staan ons vandag nog. En die Here seën ons. Amen. Prys die naam van die Here. Hoor bietjie wat sê Spreuke 3 vers 9. Hy sê vereer. Hoor nou wat sê die Here? Hy sê vereer die Here uit jou goed en uit die eerstelinge van jou inkomste. Wat is die eerstelinge van jou inkomste? Jou tiende. Die Here gee my enige droom, ek wil het vinnig vir julle deel. Toe het ons net die kerk geplant in Komati, en ek ry die aand in 'n droom, sien ek nou, ek gaan slaap in die aand kry ek 'n droom, en ek sien hoe die mense, hulle pasgebore nuwe babietjies vat, en in sulke groot eysterpotte, jy weet mos hierdie groot eysterpotte, jy weet waarvan ek praat, die eysterpotte, sit hulle die babiekies in die eysterpot en hulle klamp hom so vas. Pop, klik, klik, klik. En die babas kook. En ek sien in die droom, hoe haal hulle die babas uit en eet hulle. En ek dog toe, en ek kyk die horrors nie. So is nie asof ek die by 'n fliek gesien het of iets nie. En ek dink toe, ja, weet jy wat voel ek sê die Here vir my? Hulle eet my eerstelinge, want die Here sê, alle eerstelinge behoort aan my. Met ander woorde, as jy jou pay kry, dan kom in die bank in. Jip, prys die Here, kom ons gaan shop. Jy eet God se eerstelinge. Daai tiende behoort nie aan jou nie, maar jy gebruik het. Hoor bietjie wat sê in vers 10. Hier kom die belofte. Onthou, hy het gesê, vereer die Here uit die eerstelinge van jou goed en uit die eersteling van jou inkomste. Hy sê vers 10. Dan sal jou skure vol word van oorvloed. En jou parskype oorloop van mos. Mense, God is nie 'n mens dat hy sou lieg, of die seun van die mens dat hy berou sou hê oor wat hy sê nie. Prys die naam van die Here. Amen en amen. Dis God. Dis God. Ek wil eintlik nog 'n klein getuienis deel. Ek gaan twee met julle deel. Een wat my pa altyd gesê het dat ek nooit verstaan het nie. Maar okay, ek wil net gou eene deel. Of ja. Hoe gaan ek het deel? Ek sal nou, kom ons gaan eers aan. Spreuke 21 vers 25. Hoor bietjie wat sê die woord van die Here. Hy praat nou van die leihard. Hy sê die begeerte van die leihard sal hom doodmaak want sy hande weier om te werk. OK? Die hele nag deur word daar dinge begeer. Maar hoor nou wat sê hy in vers 26 die laaste gedeelte na die komma. Hy sê: "Maar die regverdige," sê bietjie regverdige? Regverdige. "Maar die regverdige gee en hou nie terug nie." Amen. As jy regtig waar 'n kind van die Here, sal jy gee en nie terughou nie. Mense debatteer en stry oor hulle tiendes en jy hou terug tot jou eie nadeel. Die woord van die Here sê gee en hou nie terug nie. Weet jy wat eintlik vir jou kind van God is dit 'n wen-wen situasie. Jy kan nie beroof word nie. Wanneer daar van ons gesteel word, gaan ek gebeur dan sê ek, Here, ek verander dit in saad in. Want dan weet ek waar moet die oes daarop kom.
Amen. Prys die Here. Die vijand, daar word geld gesteel. Here, ons saai dit in Jesus naam. Amen. Prys die naam van die Here. En kom ek sê vir jou, God sal jou seën. Mense, dit is makkelijk om te sê nie, ons vertrou die Here. Dit is 'n ander ding om die Here te beproef daarin. Ek wil afsluit met twee skrifgedeeltes. Ek wil gou, ons moet lees in 2 Korintiërs, ek sal dit vir julle lees, of julle kan saam met my toe blaai, 2 Korintiërs 9:6. Hoor bietjie wat sê die apostel Paulus. Hy kom daar en hy sê, maar dink daaraan. Hy sê, wie spaarsamelik saai, sal ook spaarsamelik maai. En wie volop saai, sal ook volop maai. Laat elkeen gee soos hy hom in sy hart voorneem. Nie met droefheid of uit dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief. Wat se gewer het God lief? 'n Blymoedige gewer lief. Hy sê, laat elkeen hom voorneem in sy hart, nie met droefheid of uit dwang nie. Met ander woorde, ek moet nie by jou kom en sê, broer, die Here wil jou sê, jy moet gee. Nee, hy sê nee, dit moet 'n hartsaak wees. Hy sê hoekom? Want God het 'n blymoedige gewer lief. Amen. Dis makkelijk, jy kan sê met jou R2 in die kar, Here, ek gee so makkelijke R2 aan u, dis makkelijk. Maar wanneer daai R2 R2000 dan raak het droefheid en dwang, nie waar nie? Yes. Nee, hy sê selfs hy R2000 of R20000. Soos die Here jou seën, so gaan het, nee, nie waar nie. Hy sê, laat elkeen gee soos hy in sy hart voorneem, nie met droefheid of hy dwang nie, want God het hy by hulle moedige gewer lief. Vers 8, en God het mag om alle genade oorvloedig oor julle te laat wees, sodat julle, hoor nou wat sê die belofte, sodat julle altyd, sê altyd. Altyd. In alle opsigte. In alle opsigte. Volop. Volop. Kan hê. Ek gaan dit weer lees. Hy sê, en God het mag om alle genade oorvloedig oor julle te laat wees, sodat julle altyd in alle opsigte volop kan hê en oorvloedig kan wees in elke goeie werk. Soos geskrywe is, hy het uitgestrooi en hy het in die armes gegee, sy geregtigheid bly tot in ewigheid. Vers 10. En hier gaan ek met julle half 'n verborgenheid deel, maar luister eers wat sê vers 10. En mag hy wat saad verskaf aan die saaier, en mag hy wat saad verskaf aan die saaier, ook brood verskaf om te eet, en julle saad vermeerder, en die vrug van julle geregtigheid laat toeneem. In die eerste plek, dis 'n vrug van geregtigheid. Ok? Sodat julle in alles ryk kan word, tot alle milddadigheid, wat danksy aan God deur ons bewerk. Hoor bietjie wat sê, hy sê, mag hy wat saad aan die saaier verskaf, kan ek vir julle geheim gee? As jy nog nie tiendes saai nie, of jy saai nie jou volle tiendes nie, want die Bybel sê, bring die volle tiendes, ok? Dan vra jy vir die Here, kan ek julle raad gee? En die Here gaan dit vir jou doen. Maar hoor baie mooi wat ek vir jou sê, moet nie met die Here game speel nie. Dan sê jy, Here, ek vra u, sit asblief saad in my hand. Nee, dis nie my saad nie. Ek wil dit graag saai, dat daar oes kan inkom. En so begin die Here jou seën, dat jy, hoor mooi, hy geef jou saad, Here, want ek wil het saai, en dan sal oes daarop, dan uit dit uit, begin het bou. Maar nou gee die Here vir jou hy saad, en wat doen jy hardloop eerste winkel toe? Jy speel, in die eerste plek, en die tweede plek, dis dwaas, as jy vandag hier sit, en jy sê, Here, help my, maar gaan vra die Here, as jy nie saad het nie, dan gaan jy naar die Here, dan sê jy, Here, ek vra asblief vir saad, en die saad wat ek vra, is nie van myself om te gaan gebruik in die Here, en ek gaan dit ook nie gebruik nie, Here, gee asblief my saad, dat ek het kan saai, en dan daarop sal jy my begin seën. Sien jy hoe begin dit werk? Maar jy moet die Here gaan vra. In Lukas 6 vers 38, kom die Here Jesus en hy sê, gee en aan julle sal gegee word, 'n goeie maat wat ingedruk en geskit en oorlopend is, sal hulle in julle skoot gee, want met dieselfde maat waarmee julle meet, sal weer vir julle gemeet word. Hy sê, gee en aan julle sal gegee word, 'n goeie maat, met ander woorde, baie meer sal aan julle gegee word. Ek gaan afsluit, deur om vir julle getuienis te vertel.
My pa het altyd oor hierdie getuienis gesels en my pa was 'n ou wat kon gepraat het oor offergawes en swaan. En my pa het nie offergawes of offerandes opgeneem nie, want hy het baie gehad. Die Here het hom geseën. So en hy was ook nie 'n voltydse pastoor nie. Hy het bedien, maar hy het nie geld inteendeel hy het geglo aan om juis manne van God te help. My pa het baie ruim gesaai en hy is oorlede, so ek kan dit vandag sê. Maar my pa het baie in baie predikers, baie predikers, verskriklik baie. Ons het ag nou dag het ek en my vrou weer onderhoud met iemand gevoer en sonder dat ek het weet hoe kom die ou toe sê hy, nie of jy weet nie, maar jou pa het ons gehelp en toe het ek nie eens geweet van dit nie. Maar okay, nietemin is my pa het ruim gesaai en die Here het hom aanhoudend geseën, baie geseën. Selfs my pa terwyl die besigheid op bankrotskap staan toe sê hy, Here, ek vertrou U. Hoe vertrou jy my? En hy het net gesaai. En my pa se getuienis is op YouTube. Hy het soos hy gesaai het, het die Here hom net gevat. Dat daai besigheid net opgetel. My pa het altyd hierdie getuienis vertel en ek het nooit regtig. En toe het ek bietjie om gaan ondersoek gisteraand en ek wil julle vinnig van hierdie ou vertel. Daar's 'n ou met 'n naam wat RG Letourneau is. Ek weet nie of julle al van hom gehoor het nie. RG Letourneau. Nou hierdie RG Letourneau was 'n ware kind van die Here gewees. Hy het baie arm groot geword. My pa het soos ek sê altyd oor hierdie ou se getuienis gepraat en hy's baie bekend. Julle kan nou sy naam intik op YouTube of op Google en jy sal meer oor hom leer. Hierdie RG Letourneau het baie arm groot geword. En hy het begin toe hy uit die skool uit is of ek weet nie, ek dink hy het skool selfs het hy vroeër uitgegaan en hy het begin werk. Maar op 'n tyd het hy idees begin ontvang en hy het nie geweet hoe met hierdie idees te doen wat hy het om 'n masjien te maak nie. En hy was 'n diep kind van die Here gewees en hy gaan sit toe eendag met sy pastoor en hy sê vir sy pastoor ek weet nie wat om te doen nie en sy pastoor sê vir hom God het besigheidsmande ook nodig net soos wat hy pastore nodig het. En hy sê toe dis reg so. En hy begin toe 'n sekere masjien te bou. Nou toe hy dood is die dag was hy 'n multimiljonair, seker 'n biljoenêr. En wat hy gedoen het is hy het earth moving machines het hy gemaak. Hy was die ontwerper van dit. Bulldozers, back actors, dis al daai goeders het hy gemaak. Myn trokke met rubberwiele, hy het dit gemaak. Hy's gebore in 18 something en 19 something het hy hierdie ding begin. Maar wat hy toe gedoen het, is en sy vrou het eintlik vir hom gesê: "Kom ons vat 10% en ons gee 90% aan die Here." Ons leef net op 10%. Ons gee 90% aan die Here. En dis hoe hy geleef het tot die dag van sy dood. Hy het 90% aan die Here gegee en hy het 'n tiende vir hom gehou. En dis waarop hy geleef het. En hy het die wêreld heen gereis. Hy het die evangelie gepreek selfs. Dit was sy passie. Hy het ouens soos Billy Graham met hy gehelp, gefinansier. Hy het gaan doen bietjie ondersoek RG Letourneau. Here het hom so geseën. Hy het die Here vertrou. Dan sy vrou toe kom het gesê ek gaan 'n partner. Ek gaan 'n besigheid begin. Ek wil hierdie masjiene bou. Ek het 'n idee en ek gaan 'n partner kry. Toe sê sy, "Ag, wie is jou partner?" Toe sê hy die Here. Toe sê hy, "Maar ek gaan 90% van die aandeel aan die Here gee. Ek vat net 10%." En die Here seën vir hom so dat hy nie gaan kyk self, gaan doen self ondersoek. RG Letourneau, hy het so die Here hom so geseën ver bo wat hy kon dink of vra voor. Hy het soveel mense gehelp. Hy het die evangelie, hy was 'n diep kind van die Here gewees. En hy het 70% van die Tweede Wêreldse Oorlog, die masjinerie wat gebruik was, die earth moving machinery was sy ontwerpe gewees. Hy het 300 patente. Hy was 'n ontwerper. There was this young man named Letourneau who in 1901 ended up leaving school and went to work in a foundry so that he could help support his family. And while he was working at this foundry, he was, as a 14-year-old, a typical boy that was probably more ADHD than most, he would fiddle and play with the things that he had learned during the day, and he began to formulate these implements that would go on machinery for agriculture. And in the course of all of this time and building his creativity, World War I started and he ended up going into the Navy. When he came back from World War I, found himself financially pretty much destitute. He became frustrated with himself after a while because he didn't feel like his career was going anywhere. And in a really important conversation that he had with his pastor said to him,
Please understand, Robert, that God needs Christian businessmen. He had grown up as a Christian young man thinking that in order to be used for God's work, you had to be either a pastor full-time or work in the mission field in some foreign country. And he didn't realize that his business and what he was creatively coming up with could be used for God's glory. So he went home that day, talked to his wife, Evelyn, and told her, said, "Evelyn, you know, I think I'm going to just start creating these things that I have going on in my head, these implements and these earth-moving machines, and I'm gonna start off with a new business partner." And she asked him who the partner was, and he quickly said, I'm just gonna have God as my business partner." And his wife said to him one day, "Maybe what we need to do is stop giving God 10% of our money and us living on 90. Maybe what we need to do is give God 90 and us live on 10. It's not about how much of my money I give God. It's more about how much of God's money I keep for myself. Laterno University was founded in 1946 by world-renowned inventor and industrialist R.G. Laterno and his wife Evelyn. Though he had given his life to Christ early on, R.G. Laterno had also heeded the advice that God needs businessmen as much as pastors, and became one of the world's most prolific inventors with almost 300 patents. He became known as a mover of men and mountains. Inventions included the forerunner of the modern earth mover, the electric wheel, the tree crusher, the log picker, the bulldozer, the airplane tow, the air crane, and the first offshore oil platform. He designed and built 70% of the heavy earth-moving equipment used in World War II. Evelyn Laterno, in addition to rearing 6 children, conducted Bible studies, started Christian youth camps, and counseled, fed, and even housed the young men her husband employed. R.G. and Evelyn had a goal to reach the world, especially young people, with the gospel of Christ. An early camp employee was a very young Billy Graham. One day in 1945, the Laternos were flying over Longview, scouting locations for a new heavy equipment factory. They looked down upon the 156 acres and 232 buildings of the abandoned Harmon Army General Hospital, scheduled for demolition. They agreed that the facilities should not be destroyed, but instead reclaimed as a school to train employees. And in 1946, the Laterno Technical Institute opened its doors with 196 students. Degrees were offered in building trades, electrical maintenance, industrial science, lithography, metallurgy, machine tooling, and welding. The growing Technical Institute was expanded with a School of Arts and Sciences and renamed Laterno College in 1961. When MacArthur needed an airfield on an island in the South Pacific, he called on the man who lays here. When Eisenhower needed a bridge to cross the Rhine into Germany, he called on the man who lays here. When the country needed an interstate highway system to move millions, when a young evangelist needed help to move men, he called on the man who lays here. His name was R.G. Laterno. With a sixth grade education, he took a correspondence course, taught himself electrical and mechanical engineering, started a small business moving dirt. At that time, of course, roads were built by crews of men, dozens upon dozens of men using shovels and pickaxes and dynamite were building roads. He thought, well, surely I can develop a machine where one machine can do what 1,000 men can do in a given day. Then the war began. 70% of all the earth-moving equipment used in World War II were Laterno machines. It was called the Engineers' War, and 3/4 of the earth moved was moved by a Laterno machine. Almost all the airports built throughout the South Pacific that were so critical to the Allied success were the result of Laterno's machinery. Then in 1946, R.G., already a multimillionaire,
wanted to build a factory in East Texas near Lone Star Steel, but he needed skilled manpower to run it. His factory's across the street. He found this great campus here and thought, why not develop a school to train these men how to use their hands to build earth-moving equipment. Letourneau Technical Institute of Texas was born, and the earth movers just kept getting bigger. Almost every machine that he built was the largest for its purpose. Then the next one that he built was always bigger, always bigger. And it wasn't just earth. In the 1960s, he created the first mobile offshore oil rig for a company run by George Bush Sr. He was one of the most successful and wealthiest men in America, but his passion went way beyond making money. He could not help but share the love of God with his workers. A deeply devoted Christian with a heart for men, R.G. would hold Bible studies on his factory floors. Then, in the early 50s, he meets a young evangelist named Billy Graham. Think early 1950s, think crusade, think Billy Graham. Think that. Shall we pray? Billy Graham needed a place to hold a massive crusade in London. Letourneau designed and built this huge aluminum dome. So he called Mr. Letourneau and said, sorry, can't use it, I found a place. So R.G. just never took it down. In fact, he built four more, and today all five still stand in the place where the largest earth movers in the world are still being built. R.G. Letourneau built the largest earth-moving piece of equipment ever built right here in Longview, Texas, at this plant. Across the street from one of the country's most respected engineering and aviation universities. The place where R.G. Letourneau was laid to rest in 1969 and remains today next to his wife. In his last years, he spent most of his time and money preaching, sharing his love for Christ, funding missionaries and missions around the world. Where he built an endowment of over $40 million, of which 90% he gave away during his lifetime. And thus the title R.G. Letourneau, Mover of Men and Mountains. I am equipped. I'm designed by God, of all things, with dirt, with dirt. And so he took this great passion and giftedness and thought, you know what? I'm going to use this for the glory of God. Ek wil vir jou sê, jy sit vandag hier, jy sit in krepeer, dalk saai jy nie, begin om te saai en die Here te vertrou. Nommer 2 is, jy kan die Here vra, Here, ek saai, ek vra, gee my asseblief 'n idee, laat iets net, en die Here kan vir jou 'n idee gee om iets te doen, en jy reageer daarop, en die Here vat jou in 'n heeltemal 'n ander rigting in, maar jy moet God vertrou. Amen. Ons het 'n besigheidjie begin deur die genade van die Here hier in Pietersburg. Kan ek vir jou sê hoeveel rand het ons tot dusver uit daai besigheid uitgetrek salaris gewys? Niks. Daar's my vrou. Tot nou toe het die Here voorsien, die Here vir ons bonatuurlik. Ek het nog nie begin 'n besigheid want ek was deur 'n baie moeilike tyd. Julle weet met my pa en toe my ma en my kop raak die mekaar en ek begin 'n besigheid. En ek want ek geniet dit ook. Dit hou my besig, dit hou my konstruktief. Maar ek besef na al die tyd hierdie besigheid mors eintlik my tyd. As jy verstaan wat ek bedoel. Want hier's absoluut geen inkomste. Nee, moet nou nie doen wat ek doen in die voltydse bediening ingaan nie. Dis nie dat ek van praat nie, maar dis hoe die Here kies om ons te seën. Ek gaan 'n voorbeeld vat en ek gaan nou noem oom en tannie as en ek weet dat tannie hulle wil nie, maar ek gaan. Nou verlede week toe kom oom Daniël en tannie Wilma toe sê hulle ek wil graag vir jou 'n suit gaan koop. En toe sê ek, ja, prys die Here oom en tannie, hulle vat my toe, Woolworths toe, en mense is soet, ek's mal oor 'n soet, ek sal elke Sondag in 'n soet preek, en hulle gaan koop vir my 'n soet, die Here weet, my soet is in 'n toestand, en hier kom koop die oom en die tannie vir my 'n soet. Prys die Here, wat ek probeer sê is, en die Here sal hulle seën, maar so het die Here ook my geseën, want die Here het geweet, ek kan nie, waarom het, ek meen, om nou net, 3 of 2, wat ook al hy bedrag was, ek het nie eens gesien wat dit op die einde was, om daai geld te vat en 'n suit te gaan koop, waar, hoe, hè? En hier kom die Here en hy, verstaan julle wat ek probeer sê, as God dit vir een persoon kan doen, kan God dit vir die ander persoon kan doen, en ek het daai suit aangehad, en daar hoeveel siele tot een keer gekom, in daai suit, amen, prys die Here.
Prys die naam van die Here. My klere, julle sal sien, my klere is in 'n toestand. Ek koop die klere nie, want ek glo dit is R300 vir 'n broek. Vir 'n broek, R300, man. Ek, hierdie ding moet gedra word totdat hy. Dis maar net omdat ek probeer spaarsamig werk. En toe dog, ek dink die Here tot selfs en ek doen jy lyk sleg. Laat ek tog dit vir Daniël en Wilma stuur om jou te gaan. Maar Here, ek nee, jy lyk sleg. Gaan trek ander klere aan. Ja, ek speel dit sommer so. Maak dit sin wat ek probeer sê. Nou kom ons sluit af. Mense vra, maar hy nou vra mense, waar saai ek? Waar kry jy geestelike kos? Jy kan nie hier sit en op 100 plekke saai nie. Jy kan jou offergawe saai. Jy kry saai tiendes waar jy kos kry. Amen. Waar jy geestelike, jy kan mos nie jou tiende soen toe vat en dit is dis mos nou totaal en al nie reg nie. Jy as jy hier is en jy is en as jy by ander kerke is en jy sit daar, wie ook al ons kyk, as jy in 'n ander kerk is, dis waar jy jou tiendes behoort, by die kerk waar jy aanbid. Dis hoe dit werk. Dan hoeveel met mense vra aanhoudend vir ons, hoeveel moet ek gee? Netto of bruto? Hey, wat se seëning wil jy hê? Ja. 'n Netto of 'n bruto seëning? Amen. Ek en my vrou glo aan totaal as die Here sê inkomste, as ek R10000 kan kry of ek nou 'n bakkie om te betaal, maar ek moet R10000 op daai R10000 moet ek tiende gee. Dis hoe ons werk, maar dis 'n saak wat jy en die Here moet uitsort, maar dis hoe ons werk. Mense vra vir ons aanhoudend, hulle vra vir my dit sal dit en ek antwoord julle op wat ons glo. Hoe ons werk is ons glo al is daar wat ook al om te betaal, ons moet tiendes gee van inkomste, want dis ek glo wat die woord vir ons leer. Wat as ek nie my volle tiende kan gee nie, is die ander vraag wat ons kry. Dan is my antwoord aan jou, gaan vra vir die Here. Here, gee asseblief vir my saad om te kan saai, sodat ek kan begin my volle tiende saai. Maak dit sin? Maar begin om die Here te vertrou. Wie van julle glo die Here wil julle uit julle armoede uitdruk? Mense, ek gaan vir julle weer eens vra. Wie van julle glo 100% dat die Here wil jou seën? Oké. Okay. Ek gaan vir julle bid. Ek weet nie wat jou behoefte is nie, maar ek gaan bid dat die Here dat jy God sal gehoorsaam as hy sê gee tiendes en offergawes. Amen. In die tweede plek gaan ek bid dat die Here saad in jou verskaf en in die derde plek gaan ek vra dat God jou sal jou inkomste vermeerder. Amen. Amen. En ons vertrou die Here saam. Steek julle hande uit na die Here toe en dan gaan vir julle bid. Vader, in die magtige naam van Jesus wil ons dankie sê dat U is nie 'n aannemer van persoon nie. As U vir Billy Graham kon seën, kan U dit ook vir ons doen, Here. As U vir hierdie RG Letourneau kon seën, Here, kan U dit ook vir mense hier doen. Here, U is nie 'n aannemer van persoon nie, maar sommige mense moet nog eers leer rentmeesterskap leer oor hoe om mense vra dalk vandag hier maar Here ek en hulle murmureer dalk maar dalk sê u jy's nie 'n goeie rentmeester van wat ek jou oor toe vertrou het nie. En dan wil die Here vir jou sê jy moet bely, dit bely en sê Here ek was nie 'n goeie rentmeester nie. Ek erken dit. Ek het hierdie geld gemors op allerhande gemors. Maar Here ek vra asseblief gee my nog 'n kans. Nog aan die Here. En dit is tussen jou en die Here daai. Bid jy dit dan net teenoor die Here. En dan gaan die Here jou begin, dan wil die Here jou seën. Help jy sê Here seën my, gekoop jy sigarette en drank nie. Dis mos nou nie goeie rentmeesterskap nie. Vader, ek kom vanmôre in Jesus se magtige naam en ek bid vir 'n deurbraak. Ek bid vir 'n magtige deurbraak op elke een van u kinders. Lê julle hande net op mekaar. Vat mekaar se skouers en lê julle hande op mekaar. Here, in die magtige naam van Jesus Christus van Nasaret, kom staan ek teen die gees van poverty. Ek bestraf dit om te wyk van elkeen af in Jesus Christus naam. Gees van armoede, lig jou hande af van elke man, vrou en kind in hierdie plek en ook oor hulle besighede en hulle ander inkomste wat hulle het. In Jesus naam breek ek dit. Glo julle dit? Amen. Ek breek dit in die naam van Jesus Christus van Nasaret. En ek spreek lewe oor julle finansies uit, lewe oor julle uit in Jesus Christus se magtige, magtige, magtige naam. Here, dankie dat u arm is nie te kort om te help nie. U oor is nie te swaar om te hoor nie. Maar sonde maak baie keer 'n skeidsmuur tussen ons en ons God. Daarom as die Here jou nou herinner of tot jou bewus bring dat daar's dinge in jou lewe wat nie korrek is nie, bely dit, maak reg en laat staan. Bely daai goed, bekeer jou van dit en vra die Here se seëning. Vader, ek wil bid dat u saad in elkeen se hand sal sit. Dat hulle sal saai
en dat is sodoende die saad sal vermeerder, en dat they will become a living testimony of the glory of God in Jesus' machtige naam. Here, ek prys U en dank U daarvoor. Here, ek eer U in die machtige, in die kostbare, in die ewige, soete, heilige naam. Here, ek kom vanmôre en ek staan teen, mense gee my net 'n oomblik kans asseblief. Ek wil net dit wat ek ervaar. Here, ek dank U in die machtige naam van Jesus. Ek prys U kostbare naam. In Jesus Christus naam. Geliefdes, terwijl jullie hier staan, laat jullie gedachten net op die Here wees. Laat jullie gedachten net op die Here wees. Ek voel rarig, maar moontlik is daar van jullie wat weet, dat die Here wil jou sien, of die Here het jou gesien, maar swak rentmeesterskap. Luister mooi. Bad stewardship. Swak rentmeesterskap veroorzaakt dat jy die blessings begin minag het, en ook daarvan af onttrek het. Was je prioriteiten tot dusver 100% recht beleiden? Dus tussen jou en God. Dus tussen jou en God. Vader, ik bid voor een machtige deurbraak in Jezus' machtige naam. En ik ervaar redig, Heere, gaan aan jullie voorzien. Maar vertrouw God 100%. Vertrouw die Heere 100%. En weet dat Hij is die God van oorvloed, wat volop saai. Laat jullie in alle omstandigheden altijd volop kan hy. Bid hierdie gebed saam, hy sê, Hemelse Vader, ek herken dat U is die voorsiener. U voorsien. En baie dankie dat die arm is nie te kort om my te help nie. Om my omstandighede te help nie. En in die magtige naam vra ek U, strek jy hand uit en help my, Here. Verskaf tog saad, Here, wat ek teruggee aan U. En sodoende die siklus van saai en maai aan die gang sit. En ek eer U daarvoor. En my getuienis sal wees dat dit is van die Here af. Nie uit my wysheid nie. Nie uit my eie kragheid nie. Maar dis U wat voorsien. In Jesus se naam. In Jesus naam. Vader, dankie dat die Gees van die Here kom rus op elkeen, en Here, dat U bring deurbraak. Gee ook nuwe drome vir mense, Here. Ek bid vir patente, drome. Here, wat ook al die woorde is wat ek nou soek, nuwe drome, patente, ontwerpe, visies, deurbraak. Ek bid dat U dit vir hulle sal gee. Here, ek dank U daarvoor in Jesus naam. Kom seën elkeen. Kom seën elkeen, en ek dank U daarvoor in die kosbare naam van Jesus Christus van Nazareth. Amen en amen. As believers in a household of faith, we are called to support each other and help each other and carry one another's burdens. That's difficult to do if our finances are all locked up and we're in a position where we're living either totally to what we make or beyond our means. So much of what we talk about here in investing in the lives of other Christians has to do with the way we see eternity. And when I talk about investing in the life of someone else or investing in the kingdom, I am taking resources that God is giving me here on earth and I'm investing them for eternity. This time that I have here on the face of the earth is just a preschool. It's like pre-eternity. It's nothing but a vapor. It's short. And what I invest here versus what I invest in eternity, two opposite things I need to consider. I need to look at that and say, am I investing more in my retirement for 20 years on earth than I am my entire retirement in eternity? Am I more concerned about the years that I won't be working while I'm alive versus the years that I'm in heaven? I would hope that my investment would be more eternal than it would be earthly, because I'm going to leave here. I'm not going to be here maybe to even enjoy the retirement that I put aside, but everything that I send ahead of me eternally will be there for me when I get there. Geliefdes, ons stuur weekliks preke op WhatsApp uit. As jy op die lys wil wees om hierdie preke weekliks te ontvang, wil ek jou vra, stuur 'n WhatsApp na Maritza Alers. Dit is my vrou, haar nommer verskyn op die skerm. Stuur vir haar 'n boodskap. Sy het die nommer op jou foon. Stuur vir haar 'n boodskap en met jou naam en sê vir haar, sit my op die lys.
So as jy weekliks preke van ons wil ontvang, dan sê jy vir, ek wil graag op die lys wees om preke te ontvang, jy stuur jou naam vir, en die nommer is op die skerm, dan sal jy elke week 'n preek van ons ontvang. Baie dankie, die Here seën.